Wat as jy R30 000 'n maand ekstra kan verdien bo-op jou ander inkomste wat jy al reeds verdien? En wat as dit jou net 2 ure per dag vat om dit te doen en jy kan van enige plek af werk? Imagine dit. Jy kan van enige plek af werk 2 ure en jy maak 'n R30 000 'n maand ekstra. Nou, my naam is Renet Whelan. Ek en Fransjo en die kinders bly in Tzaneen in Limpopo provinsie en ek het 3 uur die oggend by die kombuistafel gesit en bid en gevra, Abba Vader, help my asseblief, want ek was moeg daarvoor dat ek en Fransjo nie al die rekeninge kan betaal nie. Ons leef op die broodlyn, ons inkomste bly dieselfde, want ons lewenskoste gaan net op en op en op. En dis hoekom ek hierdie aangepak het in September 2024. Ek het al oor 'n miljoen rand gemaak in 13 maande. Ek is op pad na my tweede miljoen rand toe en hier is my opgewondenheid. Ek wil hierdie deel met ander mense en ek wil ander families help om ook uit die moeilikheid uit te kom, net soos ons gesin. Ons floreer nou as gevolg van hierdie ekstra inkomste. So ek wil vir jou wys hoe om R30 000 'n maand ekstra te maak van enige plek af. Nou, maal 12, dis R360 000. Met daai kan jy universiteitsfonds stig, mediese fonds, agterstallige skuld inhaal. Jy kan jou vakansie boek vir die familie, want jy sal hulle kan vat. Dis vryheid, want jy kan van enige plek af werk. Al wat jy gaan nodig hê is jou selfoon, wifi en 'n rekenaar. Net dit. So dit skep vir jou enorme tyd en vryheid in jou lewe. Familievryheid, omdat jy van enige plek af kan werk saam met en by jou familie. Jy werk waar jy wil, jy beheer jou finansies 2 ure per dag en jy bou jou familie op, want jy het die tyd en die finansies om dit te kan doen. Ideaal om by die huis te werk en daai 30 of 40 of 50 000 rand 'n maand te verdien, want wanneer jy tyd saam met jou familie kan spandeer, is jy daar vir hulle en jy bou 'n sterk familie. Nou, 2 ure per dag terwyl jy 8 tot 5 werk ook, van enige plek af, want onthou, jy gaan net jou selfoon gebruik. As jy vir jou 'n webwerf opstel wat 24/7 werk, hoef jy net jou foon te gebruik. So jy kan hierdie tussen jou ander werk deur doen, want dit is opgebreek in sessies van 15 minute hier, 20 minute daar, deur die dag, soos dit jou pas om jou ander aktiwiteite. Almal soek 'n ekstra inkomste en almal kan hierdie doen, van enige plek af. Dis tyd vir vooruitgang en as ons nie iets gaan doen nie, gaan omstandighede nie verander nie. Om vooruitgang te kry, ons moet veg vir dit. Niks gebeur outomaties nie, we've got to make it happen. Nou, jy het geen ondervinding nodig nie. Ek is 51 jaar oud, ek is 'n tech dummy, ek stalleer perde, ek het geleer, ek het geen tegniese vaardigheid nie, moenie bekommerd wees nie, jy gaan nooit so voel nie. Alles is klaar vir jou gedoen. Dit is maklik en is eenvoudig. Jy volg stappe elke dag wat werk en dis so stap 1, stap 2, stap 3 wat jy gaan volg. Dis 5 maklike stappe elke dag, van enige plek af. Meeste van die tyd gaan jy jou selfoon gebruik. Dis 'n semi-passiewe inkomste, jy kan heeltemal ontspan, want jy kan geld maak terwyl jy slaap. Dis 'n 100% profijt, nie 30% of 40% nie, 'n 100%. En ons wag nie meer vir 'n maandeinde salaris nie, want jy kan moontlik elke dag geld maak as jy dit reg werk. Jy het geen risiko nie, jy het geen uitgawes vir hierdie besigheid nie. Almal begin van voor af en enige ouderdom kan hierdie doen. Jy verdien in US dollar. 1 US dollar was hier 17 rand en 12 sent. Hy fluktueer elke dag, maar die dollar is altyd sterk. Jy word deel van baanbrekers. Nou dis gewone mense wat die ou baan van sukkel en tekort gebreek het en 'n nuwe baan gebou het met semi-passiewe inkomste. Hoekom? Want ons veg vir ons families. Dis tyd om aksie te neem. Nou Marlene van der Schuyf hierso, sy het 'n seevakansie gehou vir die eerste keer in 3 jaar saam met haar gesin en terwyl sy by die see was, het sy tweehonderd dollar verdien. Andrei Oelofse in Desember, 32 000 rand in 2 dae, net 2 dae. Gina Breitenbach het haar werk bedank en sy het in Desember maand 55 000 rand gemaak van die huis af by haar gesin. Imagine jy kan daai klas geld maak by die huis. Jolanda Nel bly in Thabazimbi. Sy maak tussen die skape op hulle plaas met die boerdery, maak sy geld. Hier het sy die 11de van die maand al reeds op 51 000 rand gestaan. Karen de Pre is in haar 50s, bly in Queenstown en hier het sy 78 000 rand gemaak in 1 week. En jy gaan al hierdie mense ontmoet. Nou, ek het 'n WhatsApp groep en kom kuier saam met almal van ons in die volgende 4 weke op hierdie WhatsApp groep. Ek gaan elke dag vir jou 'n stukkie inligting gee sodat jy die kat uit die boom uit kan kyk in die volgende 4 weke. Mens moet nooit haastig wees nie, maar doen ondersoek en kyk hoe werk dit, of dit vir jou gepas is. Ek het elke donderdag aand 7 uur 'n live klas vir mense wat graag wil begin. En dit is ideaal vir jou. Ek sal jou baie graag wil uitnooi. Maandag aand 7 uur het ons ervare bemarkersopleiding. Nou hoor gou hierso, daar's 1000 mense binne in ons klaskamer. Daar's 7500 mense reg oor Suid-Afrika wat hierdie doen. Daar's 58 000 mense reg oor die wêreld wat hierdie presies net so doen soos ons. Dis die Legacy Builder program en daai 58 000 mense het hierdie program reeds getoets oral oor die wêreld en almal is suksesvol. So ons het 'n skoolklaskamer, dis 'n online klaskamer waar ons mekaar kan sien en met mekaar kan gesels en ons het twee. Ons het 'n Engelse ene en ons het 'n Afrikaanse ene. En hierdie mense wat ek nou aan jou voorgestel het, is almal binne in al twee van daai klaskamers. So ek gaan jou uitnooi na die volgende beginnersklas toe, donderdag aand 7 uur. En jy gaan op die link klik. Ek sal dit plaas op die WhatsApp groep waarop ek jou nou gaan sit. So al wat jy moet doen, is donderdagmiddag check gou-gou of die link daar is. Klik op die link van jou selfoon af, jy hoef nie jou kamera aan te skakel nie en jy's binne in daai gratis klas. Jy kan die hele familie uitnooi om saam te kom kuier. En dis 'n uitnodiging, kom leer om 'n nuwe baan te bou met passiewe inkomste. Nou as ons kan, dan kan jy ook. Ons glo Vader is ons deurbraak. Enige program, besigheid, geleentheid is daar, maar ons bid altyd voor die tyd, want Abba Vader is ons deurbraak. Hy is ons bron. So daar's te veel druk op families, nê? Nee? Ons het familiekrisisse reg oor Suid-Afrika. Maar hoe breek ons dit? Doen iets nuuts. Die wêreld is besig om te verander en ons gaan veg vir vooruitgang. So die digitale goedere-ekonomie is besig om te ontplof. En dit is laas jaar op 124 biljoen gewees. Hulle reken teen 2030 gaan hy op 416 biljoen rand wees. Wat is dit? Information technology. Tegnologie vir alle ouderdomme. Almal gebruik nou tegnologie en kinders leer so vroeg al by die skool om tegnologie te gebruik. Dit is die digitale ontploffing. As jy om jou kyk, almal is op hulle laptops, hulle selfone en hulle tablets. Ons gebruik nou digitale goedere om ons lewens te vergemaklik. Ons kan nie meer daarsonder nie. Ek en jy kan nie sonder ons banking app nie. Ons moet daai banking app hê om te kan bank. Die banke wil nie meer hier moet inkom nie. So digitale goedere is besig om oor te neem en die wêreld word digitaal. Waar kry mense digitale produkte? Hulle koop dit online. Online shopping is nou die nuwe norm. As jy 'n produk kan skep, kan jy dit wêreldwyd verkoop, reg oor die wêreld. En wat is die wêreld se geldstelsel? Die dollar. So imagine jy word in dollar betaal. As jy 'n dollar price tag op daai produk sit, 1 dollar is R17.12 gewees hier. Nou hy fluktueer. Dink vandag is hy R16.58, maar hy's altyd sterk. En die interessante ding is, daar's meer as 20 miljoen Afrikaanssprekende mense reg oor die wêreld. Ek doen Afrikaanse bemarking en die wêreld is my speelveld. So ek het al dollarprodukte verkoop in Amerika, Nieu-Seeland, oral oor. Wat is digitale bemarking? Jy kan dit doen sonder om kliënte te soek, familie of vriende te nader en dit is 'n introvert se droom, absoluut. Jy gaan die apps waarop hulle elke dag kuier op hulle selfone, tablets, gaan jy gratis gebruik om mense na jou toe aan te trek. Jy hoef nie kliënte te soek nie. Ek hou nie van sales nie. Ek doen nie sales nie. Maar jy trek kliënte na jou toe. Hierdie is 'n introvert se droom. En jy gaan nooit ooit mense eerste kontak nie, so jy kan heeltemal ontspan. Jy kan faceless bemark as jy wil. Jy hoef jou gesig te wys as jy nie wil nie. En onthou, almal is op hulle selfone. Dis lekker om hierdie te doen. Ek geniet myself gate uit en ek het nooit gedink op die ouderdom van 51 gaan ek so kan geld maak nie. Nou ek het nie geweet hoe om hierdie te doen nie. Maar ek het geleer om my eie aanlyn winkel op te stel, my eie besigheid. Jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. Jy is veilig. Daar is nie 'n middelman nie. Is dit 'n piramideskema? Nee, want 'n piramideskema is 'n maatskappy wat gaan kommissie uitbetaal op mense wat jy gewerf het en jy het verskillende vlakke en bene en jy moet hoop dat hulle gaan jou betaal of hulle verdwyn nie. Hierdie is nie 'n piramideskema nie. Jy begin jou eie aanlyn besigheid met jou eie stelsel. Jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. Jou webwerf hardloop 24/7. Internet reg oor die wêreld. En as jou rekening gekoppel is, kan jy jou rekening gebruik om jou self te betaal. Kan mense jou betaal met PayPal, 'n debietkaart, 'n kredietkaart of EFT? Al daai inligting is op jou webwerf. So raai wat gebeur? As jy vandag 'n produk verkoop, is daai geld vandag in jou rekening. Imagine jy het op 'n Maandagoggend gou-gou $900, dis R15,000. Maar imagine jy die middag nog 'n R15,000. Kan jy dit imagine? $900 in jou eie rekening vandag, 15,000, 15,500 omtrent, afhangende van waar die dollar is, in jou eie bankrekening. So ons bemark 'n digitale produk, nie 'n fisiese produk nie. Ons het geen risiko nie en ons het geen uitgawes nie. Nou, hoe kry jy die dollar na rand toe geskuif? Jy het payment gateways, want jou bankrekening is gekoppel met jou webwerf. So jy skuif die dollar vanuit jou PayPal rekening af. As dit daar is, skuif jy dit met die FNB app na jou bankrekening toe. So maklik soos dit. En is daai volgende dag is dit in jou rekening. Nou, jou kliënte gaan jou met debiet of kredietkaart ook kan betaal of EFT's, want jou bankrekening en besonderhede gaan op jou webwerf wys. So wanneer hulle EFT doen, is daai geld of dieselfde dag of binne 48 uur in jou rekening. Hoe maak jy R30,000 per maand? As jy 3 $900 produkte verkoop vir die maand op jou webwerf wat hardloop 24/7, het jy $2700 gemaak. Dis R45,000. Nou, jou selfoon is jou kantoor. As jy 3 produkte verkoop het op jou outomatiese stelsel, is dit R45,000. Jy vat 'n 100% profijt. Jou stelsel werk vir jou 24/7. So dit beteken jy kan aangaan met die res van jou dag, met jou familietyd spandeer of jou ander werk doen op jou construction site of waar jy ook al is, maar daai geld het in jou rekening ingekom. Wat is jou uitgawe? Zero. Jy gaan hierdie stelsel gratis gebruik, want jy gaan Systeme.io gebruik om jou back-end engine te wees op jou webwerf. So dis hoekom ons so baie geld maak so vinnig, want dis dollars. Terwyl ander mense 'n maand lank werk vir 15 of R20,000 'n maand, kan ons met een transaksie R15,000 maak en met 3 transaksies al klaar R45,000. Nou, die Legacy Builder program wat ons gebruik om hierdie te doen, het al 28 miljonêers geproduseer in Suid-Afrika en ek is een van hulle. Ek het binne 13 maande my eerste miljoen rand gemaak en ek is op pad na my tweede miljoen rand toe. So as jy hierdie wil doen, gaan ek jou mentor. Jy gaan nie alleen wees nie. Daar's 5 inkomstestroom opsies. Daar's 'n $100, 1700 in een dag, 'n $300, 5000 omtrent in een dag, $600, 10,000 in een dag, 'n $900 is 15,000 in een dag en 'n $1400 is 23 in een dag. Nou, hierdie syfers is plus minus, want onthou, die dollar verander elke dag. Nou, dis vir gewone mense soos ek en jy, is 'n vaardigheid wat enige iemand kan aanleer. Ons het 15-jariges tot en met 75-jariges in Suid-Afrika wat hierdie doen. Jy doen dit rondom jou familie of rondom jou skedule en dis vir alle ouderdomsgroepe. Dis maklik en is eenvoudig. Nou, hoe begin jy? Ek gaan vir jou wys in donderdag aand se klas of ek gaan hier onder ook vir jou wys op hierdie Linktree account. Party mense begin groot, ander mense begin klein. Jy hoef nie groot te begin nie of jy kan. Jy kan klein begin. As jy met die $900 begin, as jy 4 kliënte het, kan jy R60,000 'n maand maak. Dit is wat is my minimum wat ek verdien. Nou, jy kan met $10 op begin. Dis R175. Dit net met hom kan jy al klaar R1000 'n maand maak en groei oor tyd en daai R1000 skuif na 2000 of 3000 of R4000 toe. So oppas net vir fake profiles. Ek maak altyd voice notes. Pas op, moenie met enige iemand chat. Die foto is dalk myne, maar onthou, enige iemand kan foto's copy. So oppas net daarvoor. Ek gaan altyd vir jou 'n voice note maak. Nou, ons bou 'n nuwe baan en ek wil jou uitnooi, kom bou 'n nuwe inkomstebaan saam met ons. Veg vir vooruitgang in jou familie. Nou, jy het baie vrae op hierdie stadium. Jy wil weet, hoe werk dit? Daar's baie vrae. Nou, op hierdie Linktree account waarop ek jou nou uitgenooi het. As jy nou af onder toe kyk op die menu, jy gaan al die vrae sien wat jy behoort te vra. En as jy op daai vrae klik, dan is daar vir jou 'n antwoord. Ek het op elke een van hulle vir jou 'n lekker verduideliking. Nou, in jou tyd kan jy al die vrae wat jy graag wil vra, kan jy daar deur hardloop en daai video's gaan kyk, want jy wil weet, hoe werk dit? Jy wil weet, hoekom is hierdie nie 'n piramideskema nie? Jy wil weet, hoeveel kos dit om te begin? Jy wil weet, so hoe begin ek? Wat moet ek doen? Wat gaan ek doen elke dag? Nou, die antwoorde op al hierdie vrae is net hier onder op my Linktree account. So scroll net so bietjie af op hierdie account en dan gaan kyk jy elke een van hierdie kort video's waar ek al jou vrae gaan beantwoord. Nou, soos ek gesê het, jy kan klein of groot begin, maar my voorstel is, leer eers. Mens moet nooit vinnig in iets ingaan nie. So gaan deur al jou vrae hieronder en leer eers 'n bietjie en neem dan aksie en kuier saam met my vir die volgende 4 weke op hierdie WhatsApp groep waarop ek jou gaan add. As jy intussen vrae het, vra gerus vir my. Jy kan net vir my 'n WhatsApp stuur. Of as jy baie haastig is en jy hardloop deur die vrae hieronder en jy wil graag meer inligting hê, laat weet vir my, want ek kan altyd vir jou 'n recording stuur van die vorige klas wat ons nou die aand gedoen het. Of ons kan ook 'n Wi-Fi of 'n video call boek wat ek vir jou 'n bietjie meer gaan wys. Nou, dis tyd vir jou familie om te floreer. Kom ons neem aksie wanneer jy gereed is. Doen eers vir die volgende 4 weke 'n bietjie navorsing en wanneer jy reg is, dan gesels ons. Maar kom ons veg saam vir jou familie se vooruitgang, want wat gaan gebeur as jy 'n ekstra R30 000 of 40 of 50 of 80 000 dalk inbring vir jou familie elke maand? Hoe gaan jou familie se omstandighede verander? Ek weet dit het 'n radikale verandering in ons familie se lewens gebring. En hierdie is vir jou ook moontlik, want as ek dit kan doen, dan kan jy ook.